So net gou 'n bietjie konteks oor Korintiërs, oor hierdie brief. Paulus het hierdie brief geskryf vir 'n kerk, soos Familia. So hierdie brief is geskryf aan die kerk wat in 'n spesifieke plek was. Daai plek was Korinte. En op hierdie stadium het hy nou al 'n paar kerke geplant. En as hy 'n kerk geplant het, dan het hy 'n ou opgelei, 'n jong leier gewoonlik, het hom opgelei en hy het hom daar gelos. En daai ou het dan die kerk gelei en hy het aangegaan, as hy 'n rukkie daar was, geteach het en hierdie ou opgelei, dan het hy aangegaan, ander kerke geplant, en dan sou hierdie jong leier wat daar was, in hierdie geval was dit Timoteus, dan sou hy iemand stuur na Paulus toe, as Paulus nie vinnig genoeg terug kan kom daar nie, want hy sou die plekke weer gaan besoek as hy kon, en dan sou hulle vir hom terugvoer gee oor hoe gaan dit by hierdie kerk. Wat is die goeie punte? Daar's enkele kerke wat net goeie goed gehad het. Baie van die kerke was daar sekere challenges gewees. En dan het hy hierdie challenges wou hy aanspreek, en hoe het hy het aangespreek? Hy het vir hulle 'n brief geskryf. En baie keer dan sê hy vir hulle sê, hey, ek wil weer daar uitkom, ek wil kyk of julle hierdie goed uitsorteer, anders gaan ek dit self uitsorteer. En is interessant hoe hy vir hulle sê, hoe hy dit hier gaan dalk uitsorteer. So lees saam met my vanaf vers 18. So hy sê, party van julle het gedink, ek kom nie weer na julle toe nie. So dis nou 'n bietjie, ek wil nie sê arrogant is die verkeerde woord, bietjie sarkasties, wat hy nou hier met hulle praat. Party van julle het gedink, dat ek gaan nie weer na julle toe kom nie. En hulle het toe begin aanmatig, dit beteken, jy dink hierdie ding is jou ding, en jy kan nou maar optree en maak soos jy wil. Maar binnekort sal ek na julle toe kom, as die Here wil, en dan sal ek self die verwaandes leer ken. So dis die wat bietjie arrogant begin word het. En hoe het hulle arrogant begin word, en hoe gaan hy hulle leer ken? Nie volgens hulle praatjies nie, maar volgens wat hulle doen. Want hoeveel van julle weet, as ek nou sê, kom ons sê ek plant, ek gaan nou na 'n ander land toe, en ek sê ek gaan terugkom by Familia, en ek hoor ons 'n paar van julle wat bietjie hand uitdruk daar, en ek gaan leer ken wie julle is, en hoe sal dit wees? Nie as ek by die deur instap nie, want almal sal sê, Jesus bo en onder, en almal sal vriendelik wees en glimlag en alle mooi storieetjies praat. So ek gaan nie kyk na julle praatjies nie, ek gaan kyk hoe julle lewe, ek gaan kyk wat julle doen, en hoor dan wat sê hy van hier af. Hoeveel koninkryke is daar? Net 2. Vir wie lewe ons? Die koninkryk van God, né? En hy sê die koninkryk van God, hier so dit werk, is nie 'n saak van praatjies nie, dis 'n saak van krag. En dan sê hy vir hulle wat verkies julle? Moet ek met 'n slaan ding na julle toe kom, of in liefde en in 'n gees van vriendelikheid? Moet ek met 'n slaan ding na julle toe kom? Met ander woorde, moet ek 'n sweep saambring? Of moet ek in vriendelikheid met julle kom chat? Paulus sê, luister, daar's iets by julle wat ek optel, wat 'n issue is. Daar's 'n issue daar by julle. Ek gaan kom om daai issue uit te sorteer, en julle het 'n keuse. As julle gesindheid mooi gaan wees, en julle gaan luister wat ek vir julle sê, en jy moet onthou, in hierdie dae het 'n apostel, 'n pastoor, die leier van die gemeente, het baie meer gesag gehad. Ons lewe in die gesag, in die tydperk, ek het 'n rukkie terug daaroor gepreek, wat gesag totaal ondermyn. Ons het nie respek vir ons regering nie, ons het nie respek vir die kerk nie, ons het nie respek vir onderwysers nie, ons kinders word groot gemaak om nie respek te hê vir onderwysers en vir ouer mense nie, en net so is dit met leiers. Jy kom in 'n kerk in vandag, 'n ou wat vir die eerste keer in 'n kerk inkom, sit daar met 'n gesindheid wat sê net een ding verkeerd, dan stap ek hier uit. Paulus sê, luister hier, ek sê vir jou, ek gaan met 'n sweep kom, jy gaan opstaan, dan slat ek jou boude nog aan die brand terwyl jy uitloop. Dit was die tipe gesag wat hulle gehad het in daai dag. Mense het geluister, en hy het gesê, dit is jou keuse, ek gaan kom daartoe, en dan gaan julle uitsorteer, julle wat bietjie hand uitruk daar, en hoe ruk hulle hand uit? Hier's die skuif wat hy sê hy wil maak, en ek noem dit so, dis die skuif van net boodskap na bewyse. Net boodskap na bewyse, jy kan hy volgende een opsit, Jason. Hier's wat ek sê, boodskap na bewyse, want hy sê vir hulle, wat is die issue met hierdie mense? Daar's baie praatjies daar. Né? Wat is die skrif wat hy sê in vers 20? Dis die koninkryk van God is immers nie 'n saak van praatjies nie. Dis 'n saak van krag. Dis 'n saak van krag. Wat is die probleem hier by hierdie mense? En die probleem is dit.
Dis 'n boodskap wat sit. 'n Boodskap wat sit. Ek het dit op die media en ek het dit hier ook vir jou. 'n Megafoon op 'n stoel. Dis die prentjie wat ek in my kop het van hierdie generasie. Hy gaan en hy sê vir hulle, ek gaan soontoe kom en ek gaan hierdie probleem uitsorteer. En die probleem is, daar's baie van julle wat mooi kan praat. In ons taal sal ons sê super spiritual is. Daar's baie van julle wat weet wat om te praat oor Jesus en oor Christendom. Julle kan al die regte goedjies sê. Julle is meesters van die megafoon, maar julle sit terwyl julle dit praat. Sit julle. En julle lewens lyk nie soos dit wat julle praat nie. Julle het baie te sê oor Jesus en julle het baie te sê oor die Bybel en alles wat julle sê kan al goed klink en reg wees, maar op grond van hoe julle lewe, kan ek sien dat julle vrugte vrot is en dat julle skade maak vir Jesus se naam, vir die kerk en vir die Christendom, vir die wêreld daar buite. Met ander woorde, you are talking the talk, but you are not walking what you are talking. En hy sê vir hulle, ek sal sommer met 'n sweep kom om dit uit te sorteer. So ernstig is hierdie issue vir Paulus gewees. En kan ek vir julle sê, familie, kom ons wees eerlik met mekaar, dis ons issue vandag. Meer as ooit van tevore, die krisis wat hy hier aanspreek, is meer as ooit van tevore die krisis in die moderne kerk en is mense wat meesters is van 'n megafoon. Want ons leef in 'n tyd waar meer as ooit van tevore het ons inligting van Christendom. En die hart agter hierdie probleem is 'n hart wat wil die inligting van Christendom vat en wil goed lyk voor mense. Ek wil mense beïndruk. Ek wil indrukwekkend klink. Dis 'n denkwyse wat 'n prentjie het van geestelike groei om voor mense geestelik te kan klink. So geestelik te kan klink dat ek een van die geestelikes kan wees. Dat ek 'n relevante Christen kan wees, 'n Christen wat inspirerende informasie het en so is ek dan relevant deur my informasie. En kom ons wees prakties, hoe werk dit? Wie's die nuutste prediker? En dis vir almal van ons is dit dalk anders in jou kringe. Wie's vir jou die nuutste prediker met die nuutste goeie boodskappe? Wie kyk jy op jou foon? Wie word geshare onder jou vriende? Wat is die nuutste TikTok video's wat daar geshare word? Wat is die nuutste Bybelversies en fotootjies en goedjies wat geshare word? Wat's die nuwe worship musiek waarna jy luister en wat julle onder mekaar share? Dis hoe ons in ons tyd inligting kan vat, informasie kan vat van Christendom. En ek wil tog net so relevant wees en ek wil tog net kan sê, ek weet ook van daai preek. Ek weet ook wat in die nuus aangaan. Ek weet ook wat het met Charlie Kirk gebeur. Ek weet ook van hierdie debat wat daar nou in die wêreld is rondom Christendom en die LGBTQ gemeenskap en hierdie goed wat in Amerika gebeur. Ek kan ook kyk op my Facebook, ek share dit ook. Ek weet ook daarvan. Ek kan ook saampraat. Dit was die probleem. Paulus sê, julle wil alles kan saampraat en julle kan al die regte goedjies praat en dit klink so of julle in lyn is met die Here en of julle harte in lyn is, maar as ek na julle lewe kyk, al wat ek sien is praatjies, ek sien niks bewyse van julle boodskap wat julle preek nie. En dis 'n wêreld hier buite wat nie net luister wat ons praat nie, familie. Hulle kyk hoe ons lewe. En as daar 'n al groter gaping kom tussen dit wat jou boodskap sê en hoe jou lewe, die bewyse wat jou lewe lyk, dan al minder wil mense iets te doen hê met Jesus en vandag wil die wêreld hier buite, selfs Christene, niks te doen hê met die kerk nie, want hulle sê, hoe gaan dit my lewe verander? Hoe gaan dit my lewe verander? Jou lewe lyk nes myne, of jy Sondag in die kerk sit of nie. Jou lewe lyk nes almal anders in hier buite, so hoekom moet ek vir jou luister? Daar by julle kerk het niks help nie. Het gaan nie help ek kom nie, want ek kyk na jou lewe en ek sien, jy verteenwoordig mos jou kerk, en ek kan in jou lewe sien, geen bewyse van die God wat jy van praat, en die goedjies wat jy share op jou Facebook en op WhatsApp, ek sien geen bewyse van daai God in jou lewe nie. En dit jaag mense weg van die Here af. Dis die eenvoudige eeue beginsel, is to make a difference, you must at least be different. To make a difference, you must be different. Ons kan nie, en dit is wat die wêreld vandag gedoen het, en dit word al meer so onder ons jonger generasie, is om van Christendom 'n brand te maak. Ons kan dit nie doen nie.
Dis my brand, ek dra dit soos my baadjie, soos my fashion accessory. Ek wil iemand wees wat relevant is as 'n Christen. Ek wil die nuutste goed kan share, ek wil kan wys, ek weet en ek share, en ek weet en ek share. Ek kan saam praat. Paulus sê, luister hier. Hierdie koninkryk waarin in ons leef is nie 'n koninkryk van praatjies nie. Dit gaan nie oor wat jy kan praat nie. Dit gaan oor hoe jy lewe. En dit beteken nie ons moet stil bly nie, maar ek wil dit amper so vir jou sê, goed wat jy nie kan getuig oor in jou lewe nie, net omdat dit waar is en net omdat dit interessant is of inspirerend is vir jou, of jy dink is relevant en dis Christelik, moet dit nie share nie. Moet dit nie share nie, moenie daaroor praat nie, moet dit nie op Facebook sit nie, moet dit nie aanstuur vir iemand op WhatsApp nie, as jy nie kan getuig daarvan nie. As jy nie weet, mense kyk in jou lewe en hulle kan sien, jy het 'n ontmoeting met die Here gehad, die Here het gepraat met jou en hierdie ding, hierdie waarheid, dit touch jou lewe. Dit verander jou hart, dit verander die manier hoe jy dink, dit challenge jou om anders te leef. As jy nie dit kan sê nie, if it's not a testimony, don't share it. Moet dit nie share nie, want jy create 'n al groter gaping tussen wat jou boodskap is en wat die bewyse van Jesus in jou lewe is. En ek dink almal van ons moet hierdie dingetjie vat en ons moet hom afsit en ons moet, voor ek iets wil share, moet ek eers stop en sê, is hierdie 'n getuienis of doen ek presies wat die mense gedoen het? Is dit nou net 'n praatjie, dis net nog 'n relevante ding om te share, dat ek ook een van die Christelike mense op Facebook kan wees? Dat ek ook net onder my vriende wys, ek is nog iemand wat weet van die Here en weet van al die relevante goed van die Here. Baie mense vandag, en ek wil sê die meeste Christene, praat van God, maar God word nie gesien in hulle lewe deur hulle vriende nie. En daarom het hulle vriende geen begeerte om te sê, ek wil meer van die Bybel hoor, ek wil meer van die Here leer, ek wil aanbid, ek wil in die kerk wees, ek wil, want ek kan sien hoe dit jou lewe verander. Dis die challenge waarmee ons sit vandag. Die effek van al meer praatjies praat en al minder die lewe leef. En die krag van die Here in my lewe ervaar, die effek van dit is nommer 1, vrotvrugte in jou eie lewe, persoonlik. Al minder is daar die vrug van die Gees in jou lewe en al meer is daar die vrot vleesvrugte, trots, skynheiligheid, selfsugtigheid, dis al meer in jou lewe, terwyl jy van al daai mooi goedjies praat, is dit die vrug wat in jou lewe is. Nie die vrug van die Gees, vrede, liefde, onselfsugtigheid, geduld. Mens sien dit nie in jou lewe as jy net praatjies praat, maar jy leef nie die lewe nie. Jy volg nie Jesus. En wat dan volg met dit, die tweede ding wat gebeur is, die mense in jou wêreld, die mense by jou werk elke dag, die mense met wie jy skouers skuur, jou eie familie wil nader niks met die Here te doen hê nie, wil niks met die kerk te doen hê nie. Het nie 'n passie om Bybel te lees en geestelik te groei nie, want hulle voel dis 'n joke. Jy kan al meer al hierdie goedjies praat, maar al minder sien ek dit in jou lewe. Al groter word die gaping tussen wat jy praat en wat die bewyse is in jou lewe. Ek sien op Facebook, soos ek skraal, is daar 'n ouetjie wat jare gelede in my jeuggroep was, toe ek 'n jeugpastoor was. En hy was altyd 'n kreatiewe seun gewees, moet ek sê, maar 'n ruk terug toe sien ek op sy Facebook, soos hierdie mannetjie het heeltemal nou, het hy in die wêreld en hy's 'n bietjie verlore. Weird goed van boeddhisme en allerhande goed geshare. Kom ons noem hom net JK, okay, voorletters. En nou JK, ek in die week scroll ek verby sy Facebook en ek sien 'n videoetjie van Steven Furtick en ek dog, maybe het hierdie ou iets het gebeur, hy het 'n ontmoeting met die Here gehad, hy's terug, he's back. En ek dog, laat ek kyk op sy Facebook, waar dit gebeur, waar is daai skeiding gekom tussen, ek's in die wêreld, nou dien ek die Here. En wat interessant was, en dis die ding van hierdie wat gebeur, en besig is om al meer te gebeur in ons nuwe generasie. Ek sien toe, een post is Steven Furtick, en die volgende post is van Boeddha. Is soos net 'n one-liner. En allerhande verskillende gelowe en Chinese proverbs, enige iets wat relevant is, wat inspirerende informasie is, wat klink asof het half gaan connect met iemand se daaglikse lewe. Dit share ek. Christus is goed, hy het baie goed gesê, en wat ons doen met dit, ek seker hy is nie 'n Christen nie, maar selfs Christene doen die. Wat ons van Jesus maak, is nog net 'n goeie profeet. Dit wat ander gelowe van Jesus sê, ons maak dit waar.
Boeddha, wat is hy? Hy's 'n beeltjie wat hulle vrugte gaan bysit en môre as hulle terugkom, sal hy vrugte vrot, want daai ding kan nie eet nie. Wat is Mohammed? Dis 'n mens wat gelewe het, hy's dood, hy lewe nie vandag meer nie. Wie's Jesus? Hy's nie gelewe en hy's dood en hy lewe nie meer nie, hy's lewend. Ons sê hy's lewend, hy lewe, waar lewe hy? As jy 'n kind vra, as jy nou kinderkerk toe gaan en jy sê, waar's Jesus? Wat gaan hulle vir ons sê? Hy's in my hartjie. Dis wat ek sê, ek glo, hy's nie net nog 'n ou wat goeie goed gesê het, en nou kom kyk ek na die goeie goed, en ek share dit saam almal anders se goeie goed nie. Hierdie is nie net goeie goed nie, hy sê ons koninkryk is een van krag, en dit is die oplossing hier, dis die oplossing, sê Paulus. Daar moet krag in jou lewe wees, en ons moet onthou, die boodskap, dis 'n boodskap wat bene moet hê. Dis 'n boodskap wat as ek leef, as ek opstaan in die oggend, as ek Sondag by die deure van hierdie kerk uitgaan, dan moet ek my hart oopmaak vir die krag van die Here. Hierdie God wat ek sê lewe en is in my, dan moet ek my hart oopmaak dat hy in my kan werk. En kom ek sê net gou dit, hierdie krag is nie my wilskrag nie. Dis 'n wilsbesluit om my hart oop te maak vir die Here, maar dis nie wilskrag nie, dis nie my eie selfdissipline nie. Hoekom het ek Jesus dan nodig? En daar's baie Christene wat verkeerd verstaan wat Jesus vir ons gedoen het, en hulle dink, hulle moet nou presteer, en ja, ons het 'n rol, maar dis die krag, die bonatuurlike krag van die Heilige Gees, wat in my werk, om my lewe te verander. Ek kan dit nie self doen nie. Ek kan nie my eie lewe verander nie. Hierdie krag gaan nie oor harder probeer nie, dit gaan oor groter en dieper oorgawe. Humility, dis waarop dit neerkom. Want die issue wat hy hier aanspreek by hierdie kerk, is arrogant knowledge, arrogante kennis. Julle dink omdat julle 'n paar goedjies weet en dit op 'n nice way kan sê en so kan post dat duisende mense dit kan like, dink julle nou julle het iets bereik. Hy sê daai's arrogance. En ek sien dit in julle lewe terwyl julle leef self sonder die Here, en al praat julle van hom, maar julle lewe verander niks, julle lyk net die wêreld. En wat ons anders moet maak is nederige oorgawe. Nederige oorgawe, dit begin by 'n erkenning dat ek kan nie my lewe verander nie. Ek kan nie my lewe verander nie. Ek kan nie lewe soos die Here wil hê ek moet leef nie. Hierdie goed wat hier binne is, ek kan nie soos Jesus wees in myself nie. Maar ek glo met alles in my, die Heilige Gees is by my, hy's in my, en hy kan en wil my lewe verander, soos ek dit stukkie vir stukkie vir hom oorgee. En dit gebeur nie oornag nie. Dis 'n proses. Maar as ek humble bly, en ek humble myself voor die Here, en ek bring vir al my swakpunte voor hom, en voor my medegelowiges. Ek maak my lewe oop en sê, hy, ek sukkel met hierdie ding, help my asseblief, bid saam met my, en ek humble myself so voor God en my mense, wat saam met my in humility aanbid, dan begin die Here se krag in my te werk, soveel so, dat ek sal die vrug sien in my lewe, en mense buite sal die vrug sien, daar sal bewyse wees van die Here se krag, wat in my werk. Die bewyse sal in my lewe wees. There will be fruit. En wat het Jesus gesê? Die wie my liefhet, is die wie my opdragte gehoorsaam, en hulle sal baie vrugte dra. In Matteus 6 het hy gesê, hoe gaan dit begin? Hoe gebeur dit? Toe vra hulle hom oor gebed. En hy sê vir die disippels, luister gou hier, ek wil julle iets leer van die hart van God. God haat dit, sê hy vir hulle. God haat dit. As iemand met arrogance in die publiek kom, en hulle praat oor die Here, en hulle gebruik groot woorde, en hulle bid in publieke plekke, en hy het geweet die Fariseërs luister, hy het hulle so 'n bietjie 'n jab in die ribs gegee daar, hulle bid hierdie lang groot gebede met hierdie groot woorde, en hulle dink die Here is impressed deur dit, hy sê God haat daai, en God sal nie reageer op sulke gesindheid en gebede nie, hy sal nie. Maar hy kyk vir die persoon, wat homself humble en in sy binnekamer gaan en die deur toemaak, en net in eerlikheid voor die Here kom en hulle harte oopmaak. Die Here sien, hy sê, my Vader wat sien wat verborge is, wat in die geheim sien wat iemand in die geheim doen. Daar waar niemand my sien, of ek niemand probeer impress nie, waar ek net myself is, en sê, Here, U weet wie ek is. U sien my swakpunte, hier's ek, en ek wil hê, U moet my lewe kom verander. Hier's my lewe. Vat dit, praat met my, en sit die regte mense in my lewe, wat my aanspreeklik kan hou, en wat my kan help. Iemand wat so humble is, en opreg die Here se touch wil hê, die Here gaan daai persoon aanraak. Die Here sal reageer op sulke gebed, op sulke gesindheid, sal die Here reageer. Humility, dis waarop dit neerkom, familie, humility.
En as ek humble is, as 'n individu en ons is humble saam as die kerk, wat gebeur? Daar's vrug in my lewe. Daar's vrug in my lewe. Ek hoef nie my kop op my kussing te sit en te dink, "Jesus, ek share al hierdie goed en ek luister hierdie musiek," maar as ek eerlik is, al minder die God wat ek van praat en sing en of daai mense van sing en uit hulle ontmoetings met die Here uit, ek sien nie daai God in my lewe nie. Ons hoef nie so te gaan slaap nie. Ek kan slaap en weet ek's naby die Here. Die goed wat ek share, kom uit my lewe uit, dit kom uit my hart uit, want die Here is besig met my. Dit kom van 'n plek van humility af, en weet jy wat? Mense hier buite het respek vir humility. Wanneer 'n Christen kan opstaan en sê, "Hey, ek is nie perfek nie, ek gaan nooit wees nie, maar ek stap 'n pad met die Here, ek's nou besig met hierdie ding in my lewe, ek gee dit vir die Here, ek kan dit nie self fix nie, maar soos ek met die Here journey, is hy besig om met my te praat, en hy's besig om my te challenge, en ek's besig om te doen wat hy vir my sê, en hulle sien daai vrug. Mense het respek vir dit. Mense het respek vir 'n kerk wat in humility worship. Dis aansteeklik, dit trek mense aan, dit lok mense aan, en dit create 'n geleentheid, dit skep 'n spasie waar mense self 'n persoonlike ontmoeting met die Heilige Gees kan hê, en dis waaroor ons koninkryk gaan. Is om die Here so te dien en so te volg, dat 'n wêreld hier buite wat ver is van Jesus af, soos hulle grappies maak en hulle twyfel, is at least we must make them doubt their doubts, soos hulle na ons lewe kyk en die bewyse sien. En die wêreld vandag het nie 'n kerk nodig wat al harder praat nie, wat 'n al harder stem het nie. Mense gaan nie kyk na jou die substance van jou spiritualiteit deur hoe hard jou megafoon is nie. Ons moet ons megafone neersit en ons substance is in hoe ons lewe. Hulle gaan kyk na die bewyse van God in jou lewe. En hulle gaan kyk na jou humility, gaan die ding wees wat 'n atmosfeer create wat hulle sê there is something different there. Daar's iets anders daar. Hierdie persoon praat nie net storieetjies nie. Dit wat hulle van die Here weet, hulle maak hulle harte daar oop. Dit wat hulle lees in die Bybel, hulle gaan in erns en in opregtheid na die binnekamer toe en praat in erns en opregtheid en humility met ander mense daaroor en aanvaar mense se aanspreeklikheid. En ek kan sien die effek wat dit in hulle lewe het, wat dit in hulle kinders se lewe het. Meer as ooit van tevore familie, is dit so nodig dat ons kinders humility moet sien. Humility. En ek wonder as ek vandag vir jou vra, jou kinders, jou huis, jou mense in jou wêreld, wat sien hulle oor Jesus in jou lewe? Sien hulle iemand wat baie praatjies kan praat en weet hoe om al die regte goed te sê? En wat is dit? Daai is maar net 'n masker, né? Sien hulle die masker of sien hulle authenticity? Ervaar hulle iets van humility? Hierdie persoon wil regtig die Here dien. Hierdie persoon se hart is nie om voor mense te lyk soos 'n iets of 'n iemand nie. Hulle wil nie daai Christelike maskertjie dra nie. Hulle het regtig 'n hart om die Here te dien en te honor met hulle lewe. En kan ek jou challenge vandag en jou vra, gaan na jou binnekamer toe en vra vir die Here, waar moet ek daai maskertjie begin afhaal? En waar moet ek van my stoel af opstaan en begin die boodskap bene gee? Dit wat ek praat, dit wat ek worship, dit wat ek sê, na buite ek glo, dat ek U die geleentheid gee om in my lewe te werk. Dat ons 'n kerk kan wees wat aansteeklik is met die bewyse van die krag van God in ons lewe. Mense wil nie 'n perfekte mense sien nie, want daar is nie so iets nie en hulle weet dit. Iemand wat die verste van God af is, weet, niemand op hierdie planeet is perfek nie. Maar nommer 1, dis hoekom ons 'n redder nodig het, so dis die absolute platform vir ons boodskap en vir hoekom die Here aarde toe gekom het. En nommer 2, as jy dit leef met daai humility, dit trek mense aan. En die wêreld het dit so nodig vandag. Ons families, die mense naby ons het dit so nodig vandag. En dis God se belofte, dis nie net 'n boodskapie nie, dis 'n belofte van die Here. Wat Paulus vir hulle probeer sê, God wil nie hê ons moet net praatjies praat nie. God wil hê sy krag moet in jou lewe wees. Hy wil nie hê jy moet soos 'n Christen probeer lyk nie. Hy wil hê jy moet een wees. Maar dit is gebaseer op die krag van hom in jou. Nie om 'n maskertjie op te sit van al meer inligting wat jy kry nie. Sit daai formasie een kant. En kan ek jou hierdie challenge gee?
alle videoetjies, alle goedjies wat jy kyk, vir 'n week of 'n maand, vas dit. Vas dit. Al die goed wat jy net so share, iemand pas dit vir jou soos 'n hot potato en jy pas dit net aan op WhatsApp en Facebook. Sit dit weg. Maak hierdie boek oop. Lees jou Bybel en bid elke dag en vra vir die Here om vir jou weer 'n woord te gee. 'n Persoonlike woord, 'n kragwoord om jou lewe te verander. En sit daar en lees jou Bybel en bid tot die Here met jou praat. Tot die Here vir jou goed begin wys, tot jy weer so in stap met hom begin kom en die Heilige Gees sal met jou ontmoet. En as jy vir my sê, Jacques, ek weet nie of dit gaan werk nie, dan sê ek, dan vat ek jou geloof aan vanoggend. Hoe kan jy glo in die God wat jy sê het aarde toe gekom en hy lewe, maar jy is nie bereid om daar te gaan sit en jy glo hy gaan met jou praat nie. Jy glo hy gaan vir jou woord gee nie. Hoe kan jy, wat glo jy dan? Glo jy hy lewe nou of glo jy nie hy lewe nie? En vanoggend wil ek vir jou sê, hy lewe. Gaan sit by hom, gaan sit by sy voete, gaan wag vir hom, gaan praat met hom elke liewe dag. Ek sê nie jy gaan die eerste dag gaan Bybel lees en die engele gaan nie uit die dak uitkom nie. Gebeur ook nie vir my nie. Maar as jy faithful is en dit wys, partykeer toets die Here jou om te wys, gaan jy môre terugkom, gaan jy die volgende dag terugkom, gaan jy die dag daarna terugkom, glo jy ek sien, glo jy ek praat, glo jy ek werk, en in die stilte gaan die Here in jou hart begin werk, gaan hy in jou gedagtes begin werk, en jy gaan die krag van die Here in jou lewe begin ervaar, en as jy vanuit dit uit leef, familie, dan sal jy begin vrug dra, die vrug wat Jesus ons van leer, en dan sal mense in jou lewe dit begin ervaar, en al meer honger en 'n dors het, na die lewende Jesus, wat na hierdie aarde toe gekom het, om te sterf vir jou, en wie se gees in elkeen van ons is, sal mense honger en dors daarna. Is dit wat jy wil hê? Kom ons glo, kom ons ontmoet met die Here, en jy sal sien hoe sy krag in jou lewe werk. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, vanoggend kyk ons na 'n stuk wat woorde wat Paulus vir 'n kerk gesê het, maar ons sien die hart daar agter en ons hoor Heilige Gees die woord wat U vir ons daardeur gee. Ons moet 'n skuif maak van boodskap na bewyse, van opinies na optrede, van blote informasie na transformasie. En ons kan dit slegs doen deur die krag van U, Heilige Gees. Ons kan dit nie op ons eie doen nie. Ons glo in U, ons glo U is met ons, U is in ons, en ons glo dit is U hart en U vermoë om ons lewens te verander. En daarom maak ons hierdie keuse om by U te begin stil word, en om alles van die wêreld, selfs dit wat Christelike informasie is, wat net 'n hope informasie is, om relevant te wees, om goedjies te share en te weet wat in die wêreld aangaan. Ons het nie dit nodig nie. In hierdie tyd het mense niks sulke goed gehad nie. Hulle het net kerk gehad om na toe te gaan waar hulle die woord gehoor het, 'n stukkie van dit, en hulle daaraan vasgehou met hulle lewe. Mag ons weer humble word, omdat ons glo in U krag. Nie ons krag nie, U krag. En mag ons humility, ons eie lewe verander, ons huise verander, ons communities verander. Here, ons vra vergifnis vir hierdie verwaandheid, wat ook in ons soms kop uitsteek. En ons vra dat daar 'n nuwe reformatie sal wees in die kerk. Een van gehoorsaamheid, een van geloof, van krag, soos U in ons werk. Dankie vir wie U is, dankie dat U lewe, dankie dat ons nie ons op onsself hoef staat te maak nie, maar dat ons op U kan staat maak. U is 'n getroue Vader, ons het U lief, ons glo dit en ons bid dit alles in die naam van Jesus, en ons sê saam, Amen.